Skakel vanavond in vir 'n deeglike ontleding van gister se kabinetskommeling. Antoni van Nieuwkerk, Piet Kroukamp en Theo Forster gesels met Waldemar Pelser oor wat die skuiwe nou eintlik beteken. En na die Tiemel ondersoek vra ons, strek die strafloosheid in ons land veel verder terug as 23 jaar en behoort apartheidsmisdade nou gestraf te word? Kyk net verslag en gesprek regstreeks 9:30.